Is ingeschakeld met Tyd met Talk. Ek sit vandag met die vice-president van Boland Rugby Unie, niemand anders nie as meneer Pat Maran. Meneer Maran, goeiemiddag. Middag was. En dankie vir die tyd. Baie dankie. Meneer Meyer, dankie vir die tyd. Wat is die bedoeling gisteraand of die doel vir die besoek aan Bloedville Rugby Club gister? Ja, soos ek sê, eerst baie dankie. Goeiemiddag aan al die kijkers, diegene die ingeskakel is. Ja, Basie, ons het gestaan door saam met Bloedville. Soos ons weet het Bloedville vir die derde aansoek gedoen om binne die Bolandse Rugby Unie te speel. Die aansoek was afgekeer. Maar gedurende die periode voor en agterna was daar 'n bietjie miscommunicasie. Wat veral vir Bloedville, waarom hulle die vraag gehad het, die feit dat daar nie ordentlik met hulle gecommuniceer was oor die uitkoms van vergadering wat plaasgevind het. So die doel van die vergadering was dit om een misverstande wat daar was of mag moeilik bestaan het, uit die weg het geruim. En ek kan vir jou sê, ons het 'n baie goeie vergadering gehad met Bloedville. Hulle regsverteenwoordiger was daar, ons het een van ons persone wat vir ons help. Met deke aangeleenthede ook 'n regspersoon wat ek vergesel het. En soos ek sê, dit was 'n baie goeie vergadering. Alle misverstande wat daar was is in die weg. So dit was basies. Presies, ja. So as ek daarop kan vra, so wat is die huidige status van Bloedville? Kijk, Bloedville, ons het verlede jaar, so jy moet natuurlijk weet ons proces, dat is een proces waar jy kan aansoek doen, oktober en november, en dan die competitiekomitee processeer alles, en maak een aanbeveling aan die uitvoerende bestuur. En die uitvoerende bestuur sal dan een aanbeveling maak naar die algemene vergadering toe, wat ek dink die 29 en die 30 november gaan ontmoet het. Bloedville is afgekeer. Maar omdat daar ander spanne was ook daar, oor wie dan nie finaliteit bereik was die 29 november nie, het ons gesê, kom laat het oorstaan na die 21 februari waar daar een AFV was. Ons het gesê, maar laat ons Bloedville ook samenvat. Maar selfs by die 21 februari vergadering is dit so weer afgekeer. So ons het daar gecommunikeer, maar ook om te kyk as daar 'n moontlikheid vir vorentoe. Bloedville se status dan op die stadium is dat hulle is nie goedgekeur deur die Bolandse algemene vergadering, so hulle geniet geen status in terme van is hulle 'n geaffilieerde klub die 'n goeie stand is. Die antwoord op die stadium is nee. Okay. So ons kan verwag dat natuurlik met die prosesse voorkant toe, dat daar kan een of ander tyd sal daar inligting deurkom sodat die status van Bloedville bevestig kan word. Natuurlik in terme van protokolle deur die Boland Rugby Unie. Ja, so ons het bywete wat natuurlik ons guide oor hoe die prosesse gevorm moet word en hoe jy by sê geaffilieerde klub kom. Die ene waaroor ons in Bloedville gesels het was dat dit was die eerste vergadering van 'n paar wat gaan volg. Hy was die eerste ene, ons het beloof vir hulle, ons sal met hulle op 'n gereelde basis kommunikeer. Wat beteken dat ons moet weer terugkom en weer gesprek het, dan sal ons dit doen. Ons het vir hulle gesê, bijvoorbeeld, al lyk het op die stadium moontlik, as weer 'n proses wat op Oktober maand begin, dan staan hulle vry om weer aansoek te doen, en dit mag wees dat hulle gelukkiger gaan wees as verlede jaar. So ons het vir hulle gesê, hulle moet nooit moed opgee en elke keer probeer, die algemene vergadering van die Bolandse Rugby Unie kan enige besluit neem. So as dit so moontlik weer mag verskyn, dan kan die besluit anders wees as wat dit was. Dames en heren, baie dankie meneer Pat Maran vir hierdie insiggewende boodskappe wat u oorgedra het. En ek gewoon vertrou, want ek het op 'n dag met u en myself en die president ook gepraat dat julle wil graag hê dat sport moet 'n rol speel binne 'n gemeenskap. Van ons kant dan sê jy baie dankie en nogmaals baie dankie meneer Pat. Baie dankie.